Onderwerp wat so na die hart lê, dis landbou. Landbou streef na minder invoere, skryf Jacques de Tooy. Ja, so dit is nou juis spesifiek vars groente wat hulle minder wil invoer. Ek moet vir jou sê, ek is ten gunste daarvan. Ek weet dis moeilik. Ek sou nou nie sê, jy weet, o, ons stop nou môre die invoer van vars groente nie. Maar ek meen ons is besig om groente te groei in Namibië, veral dinge soos botterskorsies en so aan. Is ons besig om self te groei en daar is baie soorte groente en vrugte in bessies veral wat ons self in Namibië kweek en self hier groei, maar dan voer ons nog steeds van dit in. Jy weet. So ek is weer hier, in hierdie geval is ek nou saam met Hage Geingob met die, jy weet, Buy Local Grow Namibia inisiatief. Ek dink as ons dit reeds groei, hoekom moet ons dit invoer? Ek stem, maar is dit nie daai kwessie dieselfde soos ons vis? Ons daar soveel vis in die water, maar daai vis word alles uitgevoer want daai pryse is beter. En ons mense ken nie van vis eet nie. Is dit nie min of meer dieselfde nie? Dis dieselfde ding. Ja, natuurlik moet ons uitvoer want ons gaan nie alles in Namibië kan doen nie. Ons land is eenvoudig te klein om alles self te kan doen. So ons gaan moet uitvoer om inkomste te kry sodat ons ander dinge kan invoer. Ek verstaan dit. Maar nie alles hoe. Ons hoef nie al ons vis uit te voer nie. Ons hoef nie al ons, want dis vir my die eienaardigste ding, want ons voer dit wat ons produseer gedeeltelik uit en baie min van dit wat ons produseer kom eintlik op ons winkels se rakke. En dan wil ons van ander lande af invoer want, oh, daar's 'n tekort.